Nou kom ek gee julle gou 'n voorbeeld uit die Bybel om te wys hoe feite en realiteite ons kan beroof van magic, van 'n deurbraak, van wonderwerk, 'n goddelike belewenis. So sê Jesus vir die disippels: "Gaan julle so lank, ek praat klaar met hierdie mense op die berg." En hulle is daar op die waters en daar kom 'n hewige storm. En in die nag kom Jesus op die water aangeloop. Nie om windgat te wees, om vir hulle te wys, luister hier, dis ook julle potensiaal. En hulle skree spook, spook en bang. En hulle kom toe agter en Petrus sê: "Is dit u? Jesus, is dit jy?" Ja. Hy sê: "Nou laat ek ook na jou toe kom." Hy sê: "Nou kom." Met ander woorde, klim uit in geloof en kom. En Petrus klim uit. Nou julle, hy het nie naby die boot gewees dat hy aan die boot kon gryp nie. Hy het geloop. Hoe ver weet ons nie. Maar toe hy na die feite en die realiteite kyk, die golwe en die wind, wat gebeur? Toe sink hy. OK, wat doen Jesus? Hy tel hom op. Hy sê: "OK, kom ons gaan terug." En daar loop hy saam met Jesus terug. Nou dink net gou hoe die ouens in die boot het hom dalk gesê: "Jesus, jy van jou trolley af." Maar wat 'n belewenis het hy nie gehad nie.